Terwyl Petrus onder in die binnehof was, kom een van die hoëpriester se diensmeisies daar. Toe sy vir Petrus sien, besig om hom warm te maak, kyk sy na hom en sê: "Jy was ook saam met die man van Nasaret, die Jesus." Hy het dit egter ontken deur te sê: "Ek ken hom nie en ek verstaan ook nie wat jy sê nie." Toe het hy na die deur se kant toe gestaan en daar het 'n haan gekraai. Die diensmeisie het hom gesien en weer vir die wat daar bygestaan het gesê: "Hy is een van hulle." Maar hy het dit weer ontken. 'n Rukkie later het die wat daar bygestaan het vir Petrus gesê: "Werklik, jy is een van hulle, want jy is mos ook 'n Galileër." Toe begin hy vloek en hy sweer: "Daardie man van wie julle praat, ken ek nie." En onmiddellik het die haan 'n tweede keer gekraai. Dit het Petrus toe bygeval wat Jesus vir hom gesê het: "Voordat die haan 'n tweede keer kraai, sal jy my 3 keer verloon." En hy het in trane uitgebars.